Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teksvers vir hierdie week. Kry ons in Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees weer. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Hierdie week kyk ons na les 3, die krag van die verheerlikte Jesus, vir 8 tot 14 Julie. Vandagse les vir Sondag 9 Julie is Gebed en Danksegging, Lofbetuiging. Lees Efesiërs 1 vers 15 tot 23 en hoofstuk 3 vers 14 tot 21. In hierdie twee verslae sien ons hoe Paulus klem lê op danksegging. So gereeld bestaan ons gebede meestal uit gekla en vra vir hulp. Maar Paulus se gebedsverslag in Efesiërs stel voor dat danksegging die gebruikstaal van ons gebede moet wees. So maklik kyk ons God se werk in die hand gedurende moeilike tye mis. Daar is soveel waarvoor ons dankbaar kan wees en God kan dank en loof. Selfs diegene wat naby ons is, God se seëninge aan hulle, daarvoor kan ons God dank. Die kortste vers in die Afrikaanse Bybel is 1 Tessalonisense 5 vers 17 wat sê Bid sonder ophou. Wat nie beteken dat ons gedurig op ons knie in gebed moet wees nie, maar dat ons altyd naby en in kontak met God moet leef, soos Henog van ouds wat met God gewandel het. En daardie gebed sonder ophou moet met danksegging in dankbaarheid tot God wees, soos vers 18 sê Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. In Efesiërs 1 vers 3 tot 16 sien ons waar Paulus God dank vir die gelowiges in Efese en ook vir hulle intree in Efesiërs 1 vers 17 tot 23 en hoofstuk 3 vers 14 tot 21. Gebed moet die middelpunt, hoofsaak van ons lewens wees, soos ons liggame asem nodig het om voort te leef. So het ons geestelike lewe gebed nodig om lewend te bly. Kom ons bid. Dankie Hemelse Vader vir alle seëninge wat U so liefdevol en so oorvloedig op elkeen van ons uitstort. Help ons asseblief Vader, dat ons U seëninge nie sal miskyk nie, dat ons nie verstruk sal raak met die sorge van die lewe nie, en so U seëninge en sorg en liefde uit die oog verloor nie. Help ons asseblief om te bid sonder ophou in danksegging tot U wat ons lief het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.